Geliefdes, ons is bezig met ons reeks. Ons maak vandaag klaar in om die waarheid te sê. Met een bijzondere reeks. Ik kan meneer die ander knopjes mute, asseblief hoor. Waar ons praat oor die werking van die Heilige Gees in ons. So belangrijk om te besef dat die werk wat die Heere in ons begin het, dit sal hy klaar maak. Die werk wat die Heere in ons begin het, is om sy Gees in ons harte uit te stort, en uit dit uit is die liefde van God in ons hart uitgestort, en daaruit spruit die vrug van die Gees, wat ek herhaaldelik hierdie reeks vir jou gesê het, nie ons verantwoordelikheid is om te dra nie, maar dat hierdie vrug daar is om ons te bekrachtig in elke verhouding of elke afdeling van ons levens. Ons sien ook dan dat die Heere vir ons 'n klomp opdragte in sy woord gee, en elke opdrag het 'n vrug wat my bekrachtig om die opdrag uit te voer. Dit is baie, baie belangrijk. Elke opdrag wat die Heere gee, is daar een vrug voor, wat my help om dit te kan uitvoer in my lewe. Ons gelese gedeelte is dan Galasiërs 5, is die klank alright? Galasiërs 5 vers 22, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Hier is die vrugte waarna ons gekyk het die afgelope paar weke, die album met al die preke as ook my notas sal beskikbaar wees van volgende week af daar by die kantoor, so sit asseblief vroegtydig jou bestelling in, dis R100 vir die stel, ons wil net ons kostes dek, maar dis so belangrike gereedskap wat ek in die hand wil plaas. So as daar van is wat nog nie bestel het en die wil bestel, asseblief gaan na die dienst bestel, hierdie reeks, gee dit vir iemand, saai dit vir iemand, luister dit weer, maar hier is so belangrike reeks vir my, en ek dink die Heer is vir ons baie goed, om het ook aan ons te openbaar. Nou, vanoggend praat ons dan oor selfbeheersing. Kan selfbeheersing een geestelike kracht in my wees, wat my bekrachtig? Ons het gepraat oor blydskap, ons gepraat oor vrede en langmoedigheid en vriendelijkheid, en daarin goed kan ek verstaan, dat het een geestelike kracht in my is, wat my bekrachtig in een area van my leven, maar wat van selfbeheersing, kan dit een kracht van God wees, wat my bekrachtig, en die antwoord daarop is een besliste ja. Die selfbeheersing as een vrug van die Gees, woon in my en in jou, dis daar. Soos Benny gesê het, as jy die put inslik, dan groei die boom in jou. Nou die oomblik toe ek en jy Jesus aangeneem het, het sy Gees in ons kom woon met al die vrug, nie net party nie, al die vrug van die Gees is in my en is in jou. Die rede hoekom ons nie ervaar nie en die rede hoekom ons nie uitleef nie, het ek vir u gesê in hierdie reeks, is eenvoudig net omdat ons nie bewus daarvan is nie. Ons moet bewus raak daarvan, daarom het ons die bankies gehad en daarom het ons skrif oor ons opgeplak en daarom het ons hierdie reeks oor en oor en oor herhaal, dieselfde gedeelte oor en oor, sodat ek jy bewus kan raak van die vrug van die Gees. En die van julle wat so gelukkig was om van die bankies te kry, hou het aan. Ek sien daar so baie van julle wat het dra. Hou aan daarmee, moet het nie nou afval om die reeks voorbij is nie, maar hou aan daarmee en word herinner aan die woord van die Here. Iemand laatst week vir my gesê, jef, weet jy, as ek net dit wil, dan vang my oog vrug op my arm, en dan keer die Heere om my sekere ding te doen. En dit is waar het gaan, om bewust te raak daarvan, bekrachtig ons in daardie area van ons levens. Nou, selfbeheersing is niks anders nie. As een vrug van die Gees, bekrachtig selfbeheersing my, om my natuurlijke drange te kan beheer. Die mens word geskape met sekere natuurlike drange in een mens, en dis die vrug van selfbeheersing wat my en jou in staat stel om te kan sê nee, wanneer het nodig is om te kan sê nee. Niemand kan sê ek het nie beheer nie, dan het jy nie die Gees van die Here nie. Amen. Maar hoe meer ek jy bewus raak dat die Gees van die Here in ons woon, en hoe meer ons bewus raak van die vrug van die Gees wat in ons is, hoe meer is ons bekrachtig om te kan sê, nee. Spreuke 23 vers 2, hy sê, en sit een mes op jou keel as jy een goeie eetlus het. Moenie sy lekker ete begeer nie, want dit is een bedrieglike spuis. Geliefdes,
as kind van die Here moet ons besef dat hierdie lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. En hierdie tempel het nodig om gekoester te word en om mooi na gekyk te word. Ons is rentmeesters, nie net van die finansies wat die Here aan ons toe vertrou nie, maar ook van hierdie lichaam. Nou, hierdie lichaam het sekere drang, hierdie lichaam het sekere cravings, hierdie lichaam wil sekere goed net inprop in hierdie gaaikie wat hier voor sit, en ons wil het meer en meer en meer, maar die Here sê nee, hy sê dat hierdie lichaam is 'n tempel van God, en ek en jy moet hierdie lichaam gezond hou, en eer, kom aan, ons eer die lichaam, waarin ons is hierdie kerkgebouw, en is dit een gebouw, maar ek en jy is eintlik die tempel van die Heilige Gees, en kyk ons na ons lichaam, of gee ons net oor aan elke en alle behoeftes wat ons het, oh nee pastor, my lichaam het dit nodig elke dag, nee jou lichaam het nie nodig, ek het al gekyk, jou lichaam kan sonder baie goed klaarkom, lyk my privaat verkeerde mense Linda, maar het is so lekker, en op einde van die dag, kom ek by die dokter en sê, ja maar jy het hoë bloeddruk, en jy het suiker, en jy het al hierdie goed, Here, hoekom het jy toegelaat, nee, het is die Here wat toegelaat het nie, ek het nie my lichaam versorg soos ek moes nie, die Bybel sê vir ons, dat oefening is van weinig nut, maar het het nut, amen, so as kind van die Here, moet ek my lichaam gebruik, ek moet my lichaam in staat stel, om maksimaal te word, wat die Here wil hê moet wees, ek sê nie, ons moet allemaal by die gym aansluit, nie, asseblief nie, ek is een van die ouens, maar op die einde van die dag, moet ek na my lichaam kyk, wat sit ek in my lichaam in, en hierdie vrug stel my in staat, ek het geweet, jy moet nie vir oogend kerk toe kom nie, hierdie vrug stel my in staat, om te kan sê nee, wanneer ek moet sê nee, ja, ek sal ook heel sê sê, Genesis 25 vers 29, en Jakob het die kooksel klaargemaak, en Esau het moeg in die veld gekom, en Esau sê vir Jakob, laat my toch slig van daar die rooi goed daar, want ek is moeg, daarom het hy om een om genoem, en Jakob antwoord, verkoop eerst jou eersgeboortereg aan my, en Esau het gesê, kyk ek gaan sterwe, en wat baar eersgeboortereg my dan, toe antwoord Jakob, sweer eerst vir my, en hy het vir hom gesweer in sy eersgeboortereg aan Jakob verkoop, en Jakob het aan Esau brood, en die kooksellensies gegee, en hy het geëet en gedrink en opgestaan en weggegaan, so het Esau dan sy eersgeboortereg veracht. Geliefdes in die Here, is so belangrik vanoggend om te besef, dat in die kultuur van die dag, was die eersgeboortereg van groot waarde, Inteendeel, die eersgeborene het die seën van die vader ontvang, die eersgeborene het gewoonlik die boerdery of die besigheid van die pa oorgevat, die eersgeborene het 'n dubbele porsie van die erfdeel het hy ontvang, dit was 'n groot ding in die kultuur van die tyd, en vir 'n kooksellensies, kyk as het nog 'n skaabredie was, of as nou choppie op die vuur was, kan ek dit nog verstaan, maar regtig lensies, het jy al lensies gesien, dit jy het al geryk, ek ben rarig, Maar die natuurlike behoefte was op daarin, daar staan hem so groot, en die Bybel veroordeel Esau op die einde van die dag, om het in sy eersgeborene reg verkoop het, vir 'n drang van die vlees. Dit was eenvoudig wat het was, dit was 'n drang van die vlees. Hy het in sy ma's huis gebly, daar sou kos gewees op die einde van die dag, maar op daardie oomblik was het vir hom so belangrik, dat hy bereid was om sy eersgeboortereg te verkoop, net om te kry wat sy lichaam op daardie stadium gekryf het, daar is nie een mooi Afrikaanse woord vir dit nie, hy het gesoek, hy het begeer, hy het gesmag, en hy het toegegee daaraan, en dit het hom op die einde van die dag verongeluk, en ek en jy moet vanoggend besef geliefdes, dat hierdie is 'n tempel van die lichaam, hierdie lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees, en dat die Here ons verantwoordbaar hou vir wat ek met hierdie lichaam doen, wat ek in hierdie lichaam sit. Ok, kom ons gaan aan nummer 2, maar een het nie gevat nie. Goed, ek het geweet, ek moet hierdie een liever as die vrug van die Gees uitlos, want niemand hou van hom nie, maar het is so belangrik om te besef, geliefdes, dat ek en jy is bekragtig. Kom maar, sê vir die persoon langs jou, die Gees van die Here woon in my, kom maar, sê vir die persoon langs jou, die Gees van die Here woon in my, en die vrug van selfbeheersing bekragtig my. Nommer 2, dankie daar. Selfbeheersing bekragtig my om weerstand te bied teen sonde. Oh, pastoor, nie, ek kon nie sê nie. Jy kon, jy het gekies om nie. Selfbeheersing bekragtig my om weerstand te bied teen sonde. Onthou, hier die vrug is in my en is in jou. Dis nie iets wat ons nodig het om op te werk nie. Dis nie iets wat ons in ons eie krag hoef te doen nie. Dit is iets wat die Here in ons doen en ons bekragtig om te kan doen. 1 Korintiërs 6 vers 12, Paulus sê, alles is my geoorloof, maar alles is nie nuttig nie. Pastoor, mag ek dit en mag ek dit? Alles is geoorloof, maar is dit nuttig?
Alles my geoorloof, sê Paulus het weer een keer, maar ek sal my nie dier iets laat oorheers nie. Hy sê die voedsel is vir die maag en die maag vir die voedsel, maar God sal die een, sowel as die ander tot niet maak. En die lichaam is nie vir hoererij nie, maar vir die Here en die Here vir die lichaam. As hy praat hier van hoererij, praat hy nie net van die seksuele nie, hy praat ook hier om met hoererij om te gaan met kos en met ander dinge in ons levens. Ek sê nou oma achterstampie dan en sê, hierdie ou weet nie wat van praat hy nie. Luister baie mooi, Paulus sê, alles is my geoorloof, maar alles is nie nuttig nie. Alles my geoorloof, maar ek sal my dier iets laat oorheers nie. As jy nie kan klaarkom een dag sonder iets nie, oorheers die ding jou. Paulus sê, dit is fijn. Maar hy sê, ek sal my daar oor laat oorheers nie. So as iets jou oorheers, is dit nie van die Here af nie, en moet ek en jy dier die vrug van selfbeheersing daar oor kan heers. Gaan kyk, more. Ek denk, dis ook om so belangrik is, betek hier om eenvoudig net te vas. Om te kyk, kan ek klaarkom sonder dit, dat en die ander ding? Of oorheers dit my? Of so nie, ek kan sonder alles klaarkom, maar nie sonder dit nie. Dit oorheers jou. Dit oorheers jou. My vrou sal sê, my man, jy moet 'n bietjie koffie los. Ek het hom al vir dag gelos, hy oorheers my dan my so nie. Maar dis een feit van oggend, dat daar baie kinders van die Here is, wat toelaat dat goed hulle oorheers, of het eetgewoontes is, en of het rook is, en of het drank is, of wat ook al het is, social media, fone, wat ook al het mag was, ons word daar dier oorheers geliefd is, luister baie mooi, ek kan nie dier iets oorheers word, en die Heilige Geest beheer word nie. Ek sê weer, ek kan nie dier iets oorheers word, en die Heilige Geest gelei word nie. Ach, ek het so gehoop, hierdie vrug is anders, dat ons op 'n wonderlike manier kan eindig. Geliefdes, 1 Petrus 2:11, geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge, om julle te onthou van die vreeslike begeertes, wat stryd voer teen die siel, en hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, so dat hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op grond van julle goeie werke, wat aanskou God kan verheerlik in die dag van versoeking. Daar is sekere dinge wat my in jou kant toe kom as kinders van die Here, en ek en jy is bekragtig deur die vrug van selfbeheersing om te kan sê nee, want ons besef die wêreld kyk vir ons en die wêreld oordeel ons en die wêreld soek Christus in ons, want ons sê ons is sy verteenwoordigers. Jakobus 4 vers 1, waarvan daar kom oorloë en vegterye onder julle? Kom hulle nie hier vandaan van julle welliste wat in julle lede stryd voer nie, julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is naaiwerig en julle verkry niks nie, julle veg en maak oorlog, of het nou is met jou buurman of op 'n slagveld, en julle het nie, hoekom, omdat julle nie bid nie. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om het julle welliste deur te bring. Egbrekers en egbrekers, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld 'n vyandskap teen God is, die wie 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Geliefdes, daar is sekere dinge wat baie duidelik in die Bybel vir ons beskryf word as sonde, as iets wat weerstand bied in ons verhouding met God. En die Here sê vir ons dat hy ons die krag gee deur die vrug van selfbeheersing in ons lewens, sodat ek en jy daarteen kan weerstand bied. Ek praat nie van 'n sondelose lewe nie. Ek praat nie van 'n lewe wat nooit 'n fout maak of nooit 'n verkeerde keuse maak nie, maar ek en jy as kinders van die Here het die Gees van die Here in ons om ons te bekragtig, en wanneer ons 'n fout maak, kan ons repent voor die Here, maar die repentance is nie daar sodat ek en jy kan toegee en later net kan sê ek is jammer nie. Daar die ding is regtig as ek vasgekeer was in 'n hoek en ek het geval, letterlik geval, dat ek kan sê Here, ek is jammer en hy vergewe my, maar dan bekragtig sy Gees my weer eens om te kan aangaan en te kan weerstand bied teen sonde. Geliefdes, ons lewe in 'n uur, ons lewe in 'n tyd waar sonde nie meer sonde is nie. Ons lewe in 'n tydperk waar mense nie meer wil hê ons moet oor sonde in die kerk praat nie. As ons hoor iemand praat oor sonde op die radio of televisie, dan sit ons dit af. Maar geliefdes, sonde is wat die woord van die Here sê, dis sonde. En op die einde van die dag is dit nie 'n siekte nie, dis nie 'n swakheid nie. Die Bybel sê dis sonde en ek moet daarteen weerstand bied en ek het die krag om dit te kan doen. Ek sê weer eens, vanoggend, dit praat nie van 'n sondelose lewe wat ek nooit 'n fout gaan maak nie, maar ek moet daarna strewe. En ek kan deur die hoop van die Heilige Gees. Nommer 3. Selfbeheersing bekragtig my om my tong te beheer. O genade. Jakobus 3 vers 5. Net so is 'n tong ook klein lid. Ek weet party van julle het lang tong, maar hy bly maar klein. En beroem hom op groot dinge.
En kijk hoe groot hoop hout steek een klein vuurkie aan die brand. Die tong is ook een vuur. Luister. Die tong is ook een vuur. Die tong is die wereld van ongerechtigheid. Net so'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele lichaam en dit steek die hele levensloop aan die brand en word uit die ek kan nie maar een koorkie sing, dit is nie weer kan opgewonde raak nie. Bybel sê, dit besmet die hele lichaam en steek die hele levensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek, want elke soort natuur van wilde dieren en voels en kruipers, zowel as seedieren, word getem en is getem door die menselijke natuur, maar die tong kan geen mens stem nie. Dit is een onbedoenbare kwaad, vol dodelijke gif. Daarmee loof ons God en die Vader, en daarmee vervloek ons die mensen, wat aan die gelijkenis van God gemaakt is. Uit diezelfde mond kom na sien en vervloeking. Dit my broers woord is, so te wees nie. Een fontein kan nog in diezelfde oog vars en bitter water opborrel nie. Geliefdes, die tong is moeilijk om te beheer. Maar hoe meer ek my tong beskikbaar stel vir die Heilige Gees, hoe meer kry hy beheer van my tong. Daarom is gebed so belangrik. Daarom is gebed met die sprekende tale so belangrik, dat ek my oorgee aan die Here, dat sy Gees in my woorde vorm, sodat ek kan leer om oor te gee aan die Here, want dit wat my tong beheer, beheer my lewe. As ek kan toelaat, luister baie mooi, ja pastoor, maar ek praat in taal nie, okay, luister, as ek die woord van die Here vat, en ek bely die woord van die Here, kry die Here beheer van my tong. Kom aan, geen verskoning vir niemand nie. Hierdie woord is die woord van die Here. En as ek hierdie woord van die Here vat en begin om die woord van die Here te bely, om verklaringe te maak op grond van die woord van die Here, gee ek die Here beheer van my tong oor. En hoe meer die Here beheer van my tong oorneem, hoe meer gaan ek agterkom dat my spraak verander, my manier van siening van die wêreld verander. Ewe skielik kom ek agter dat my woorde is nie meer so kras nie. My woorde bring lewe, my woorde bring hoop. Hoekom? Want ek het my tong beskikbaar gestel aan die Here. Baie mooi, en ek het geleer om te sê wat die Here sê. Dis so eenvoudig soos het is. Ek het die vermoë deur die vrug van die Gees in my woon om my tong te kan beheer, maar die Here sy woord aan ons gegee om ons te help om hierdie heerskappy 'n werklikheid in ons lewens te maak. Wat kom uit my mond uit? Wat kom uit my mond? Ek praat nie van positief en negatief nie. Daar's woord en ons wêreld. Wat kom uit my mond uit? Wat die wêreld sê of wat die woord sê? Wat sê die woord? Wat sê die woord? Wanneer mense kom met conspiracy goed, en mense kom met stories, dan vra ek in my gedagte, okay, wat sê die woord? Want die wêreld sal vergaan, maar my woord sal bly tot in ewigheid. Jesus sê, my woord is gees en is lewe. As jy wil hê die Gees van die Here moet beheer wat van jou tong begin om die woord te bely, begin om te sê wat die Here sê in jou daaglikse lewe, waar jy gaan, wanneer jy besluite moet neem en wanneer jy gesprek voer, wat sê die Here? En laat jou woorde in lyn kom met die woord van die Here. Spreuke 15 vers 1. 'N sagte antwoord keer die grimmigheid af, maar 'n krenkende woord laat die toorn opkom. Die tong van 'n wyse getuig van gesonde kennis, maar die mond van dwaase laat sotheid opborrel. Nou op daai punt, ken jy 'n paar sotte? Dan het die Bybel praat daarvan. Sê ekie. Die Bybel sê vir ons dat die wyse getuig van gesonde kennis, maar die mond van dwaase laat sotheid opborrel. In tyd waar ons lewe, dink ek sal baie sotheid uit die wêreld se mond uitkom. Antwoorde wat die wêreld probeer gee, wat net die Bybel vir ons kan gee. Ons is besig met hierdie groep wat ons help om heel te word nadat iemand aan COVID afgestaan het. En ons besef net in hierdie kursus weer eens hoe die wêreld probeer om mense te help met rouproses. Hulle probeer opreg, maar dit is nie die Bybelse manier nie en dit werk nie. Die wêreld probeer, maar net Jesus is die antwoord. Sy woord is die antwoord. En die Here gee vir ons sy woord, sodat dit ons tong kan beheer. En die Bybel sê, as jy jou tong kan beheer, kan jy jou liggaam beheer, kan jy soveel dinge om jou beheer, net deur jou tong te beheer.
As jy moet vanoggend dink, jou vriende van 10 en 15 jaar terug, waar is hulle vanoggend? Is jy nog vriende? Nee, wat het gebeur? Ag, daai dit gesê en daai dit gesê. Tong, woorde. Egskeiding, waar het begin? Woorde. Jou kind wat mee wil praat nie, wat het gebeur? Woorde. Ons praat so baie oor die krag van woorde, maar ek moet volgende besef dat ek het die gees van die Here in my en ek het selfbeheersing in my wat my bekragtig om my woorde te kan beheer. Nommer 4. As jy nog met my, as jy nie is nie, bly maar by. Selfbeheersing bekragtig my ook om my gedagtes te beheer. Selfbeheersing as 'n vrug van die gees help my om my gedagtes te beheer. Psalm 139 vers 23, deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Geliefdes, die Bybel sê vir ons dat die hart is bedrieglik. Wat het bedoel is dat ek en jy onsself so maklik kan regverdig van dit wat ons dink. Maar ek het agtergekom spesifiek die afgelope omtrent 20 maande moet ek en jy waaragtig ons gedagtes dophou. Ons probeer om ons gedagtes in lyn te hou met die woord van die Here, want wanneer al die negatiewe goed kom en al die slegte nuus kom en almal kom met negatiewe stories, moet ek en jy nog steeds as kind van die Here ons gedagtes in lyn hou met die woord van die Here en sy gedagtes dink, want die woord sê vir ons we have the mind of Christ en ons kan sy gedagtes dink as ons sy woord in ons het. En dis moeilik. Maar nie onmoontlik nie, want die gees van selfbeheersing daai vrug is in my en jou, en stel my en jou in staat om ons denke te kan rig. Die Bybel sê vir ons, fokus op Jesus. Daar is 'n keuse wat ek en jy moet maak, elke dag, elke oomblik, waaraan gaan ons dink? Goed gebeur, mense sê goed, ons oë sien goed, ons ore hoor goed, maar ek en jy maak die keuse elke dag, elke oomblik, waaraan gaan ek dink? Kan ek jou die vraag vra? Het jy ooit gedink waaraan jy dink? Net vir 'n oomblik, waaraan het ek my meeste gedagte gegee die afgelope week? Waar het ek die meeste gedink die afgelope week? Dan vra jy, hoekom is jy moedeloos en raad op en gefrustreerd en depressief? Gedagtes. Maar gedagtes kan in 'n oomblik verander. Jy kan vanoggend hier sê, jy kan dink aan dit of dat of die ander ding, en dan sê ek het vanoggend vir jou paai en 'n kook. Jy moet sien die mense gesigte, koeps, lig hulle op. Ewe skielik jou gedagte verander, ewe skielik dink jy aan 'n ijskoue kook. Druppels wat so af die glas af hardloop. En hy smeulende pastytjie. Halleluja! Mama, nou is ek honger. Maar ewe skielik is jou gedagtes af van jou probleme, ensovoorts, ewe skielik is jou gedagtes gerig op iets anders. Dis hoe maklik het is. 2 Korintiërs 10 vers 3. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Vestings is 'n gevestigde denkpatroon. Dit gaan alles oor my denke. Terwyl ons die planne verbreek en elke skans wat opgehef word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Dis iets wat ons moet doen, dis nie iets wat jy een keer doen is verby nie, dis iets wat ek en jy elke dag, elke oomblik van die dag moet doen, want daar is soveel dinge wat ons aandag soek, soveel dinge wat aanspraak maak op ons gedagtes, en ek en jy moet kies waaraan ons dink. En luister, dit waaraan ek die meeste tyd spandeer, is dit waaraan ek dink. Kom aan, dit waaraan ek die meeste tyd spandeer, is dit waaraan ek die meeste dink. En ek moet kies waaraan dink ek? Paulus sê vir ons in Filippense 4 vers 8, verder broeders, alles wat waar is, eerbaar, regverdig, rein, lieflik en loflik, watter deeg of watter lof daar ook al mag wees, bedink dit. Die Bybel sê selfs vir ons waaraan ons moet dink. En ek het al beproef hierdie afgelope paar weke met hierdie vrug, het ek het al beproef wat ons mens gedagtes dwaal, jou gedagtes gaan in 'n negatiewe rigting, dink ek, okay, is dit waar? Ok, ek weet nie regtig of dit waar is nie. Is dit lieflik? Glad nie. Is dit loflik? Nee, glad nie. Ok, dan dink ek nie daaraan nie. En baie keer, geliefdes, is dit nodig om in daai oomblik net die bandjie te vat en net jou fokus af te haal van die probleem af. Net 'n skrif te kry, net 'n liedjie te luister, net met iemand te praat, net om jou gedagtes af te kry.
Die Bybel sê vir ons, die persoon wat homself afsonder, soek sy eie belang. Maar kom ek sê vir jou, iemand wat saam met jou afsonder, is die duivel. Die duivel wil mense afsonder, alleen kry. Want dan weet hy, is dit hy en jy in julle gedagtes. Moet het nie toelaat nie. Wees bewus van die Heilige Gees, wees bewus van sy vrug, sodat dit jou kan bekrachtig. Nommer 5, ek slaan een koue sweet uit, so stil as hierdie kerk vanoggend. Selfbeheersing bekrachtig my om een effectieve getuie te wees. Kan ek dat daar amen kry? Dankie toch. Selfbeheersing, hierdie vrug, bekrachtig my om een effectieve getuie te wees. Ek het net vir u gesê, mense, kyk na ons as kinders van die Here. Jy sê jy is 'n Christen, jy het 'n visie op die kar, jy het 'n bandjie om jou arm, jy het net so 'n Bybel agter in jou kar en jy skree halleluja elke derde woord. Nou, so mense kyk vir jou, maar as my optrede nie spreek van wat die woord sê nie, dan is ek nie 'n goeie getuie nie. 2 Korintiërs 3 vers 2, julle is ons brief, sê Paulus, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is, deur ons diensberei, nie geskrywe met ink nie, maar met die gees van die lewende God, en nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. Die vrug van die gees is in my en jou hart, die Heilige Gees wat in ons woon. En dit stel ons vanoggend in staat, geliefdes, om 'n getuie te kan wees vir 'n wêreld daar buite. Deur my optrede, deur toe te laat dat die vrug van selfbeheersing my beheer, deur toe te laat in elke situasie om selfbeheersing toe te laat om my gedagtes te rig, om my woorde te rig, om my optrede te rig, is ek 'n getuienis van, luister baie mooi, ek maak klaar. Is ek 'n getuienis van die krag van die Heilige Gees. Jy kan vanoggend vir my sê groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Jy kan vanoggend vir my sê, dis nie die krag of die geweld nie, maar die gees van die Here. Dis wonderlik, ek wil dit in jou lewe sien, dan gaan ek het glo. As ek in 'n situasie is, wanneer jy in 'n situasie is, en ons laat toe dat hierdie krag van selfbeheersing, hierdie vrug in ons werk, sodat ons drange kan beheer, kan sê nee wanneer het nodig is, wanneer ek en jy kan weerstand bied teen die sonde, my tong kan beheer, en my gedagtes in lyn met die woord van die Here kan bring, geliefdes, dan is ek 'n effektiewe getuie. Maar het help nie. Ek getuig van my geloof een oomblik, en ek vloek die rook uit die mense uit die volgende oomblik nie. Of het my huismense is, of my werksmense is, wat kom uit my mond, wat sê my mond, sal mond eer ons God, vervloek ons die mensdom wat na sy beeld geskaap is, wat kom uit my mond, waaraan dink ek, so hierdie vrug van selfbeheersing, is so krachtig vanoggend in my en jou leven, kan jy sien vanoggend, dat al hierdie gedagtes, wat ek vanoggend met die deel is, opdragte van die Here aan my en jou, en hy laat ons nie net, in die diep water verdrink nie. Nee, hy geef ons sy gees. Die Heilige Gees dra vrug in my en jou hart, wat my en jou vanoggend kan bekrachtig in elke area van ons lewens. Geliefdes, my gebed is dat ons so bewus sal raak van die vrug van die Gees. Dat ons so bewus sal raak van liefde en van blydskap, van vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing, dis in my, dis die vrug wat die Gees in my dra, en hoe meer ek bewus raak daarvan, hoe meer sal ander mense dit kan sien, en sê dat ek dit dra, maar eindelijk is dit net die Gees van die Here wat het in my dra, mag ons bewus word van die Gees van die Here wat in ons woon, mag ons bewus word van sy krag en sy bekrachtiging deur die vrug wat in ons is, sodat ons in oorwinning kan lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir oggend, dat u vir ons goed is. Here, ons word vir oggend uitgedaag in 'n area wat vir ons in die vlees moeilik is. Maar Here, dankie dat u woord duidelik is, ons is nie vir oggend in die vlees nie, as die Gees van die Here in ons woon. Dankie Here dat u Gees ons vanoggend nie net oortuig nie, maar dat u Gees ons ook vanoggend bekrachtig. Here, dankie vir hierdie besondere reeks. My gebed is dat u dit werklik lewend in ons harte sal hou, sodat ons volgende jaar hierdie tyd Here nog steeds daaraan sal dink,
nog steeds bewust word daarvan, Here, dat hierdie reeks ons levens sal verander, en ons uitkyk, en ons behoefte na U, en ons afhankelijkheid van U net groter sal maak. Ons eer U vanoggend vir die woord, Here, in Jesus naam. Amen. Het jy die woord van die Here ontvang vanoggend?